Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efésiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teks vir hierdie week vat ons in Efésiërs 1 vers 9 en 10. Dit lees: Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbehaag wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel is, sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Efésiërs 1 vers 9 en 10. Ek lees weer. Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbehaag wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir hierdie week se les. Ons kyk hierdie week na les 1 vir 24 tot 30 Junie. Paulus en die Efésiërs. Sondag 25 Junie. Paulus as evangelis in Efese. Naas die stad Rome en Alexandria was die stad Efese in wedstryd vir die derde grootste stad in die provinsie Asië. Efese was 'n baie belangrike en beroemde hawestad waar internasionale handel grootliks bygedra het tot die stad se rykdom en status. Alhoewel die stad se bevolking veel godery beoefen het, was die stad Efese bekend as die huisvesting van die godin Artemis, wat deur die Romeine Diana genoem is. Paulus se eerste besoek aan Efese was van korte duur, waar hy vir Priscilla en Aquila agtergelaat het om 'n evangeliewerk wat hy begin het in Efese voort te sit en die jong bekeerlinge te rig. Omtrent 'n jaar later, in 53 na Christus, keer Paulus terug na Efese om sy werk daar voort te sit. Dit is toe dat Paulus op disippels afkom wat nog nooit eers van die Heilige Gees gehoor het nie. Ons lees daarvan in Handelinge 19 vers 1 tot 6. So het Paulus dan besluit om langer in Efese te vertoef, om jong gelowiges te leer. Paulus het die keer 3 jaar in Efese deurgebring. En dit is gedurende hierdie 3 jaar wat iets gebeur het wat die evangelie in Efese baie bevorder het. 7 Jode, seuns van 'n owerpriester, was duiwelbesweerders wat gebruik gemaak het van al die afgode se gebruike om duiwels uit te dryf. Toe hulle hoor van wat deur Paulus gebeur in Jesus se naam, het hulle gepoog om ook onder Paulus en Jesus se naam te probeer duiwels uitdryf. So het dit dan gebeur toe hulle saam met 'n besetene in 'n huis was en hulle die naam van Paulus en die naam van Jesus gebruik het om die duiwel uit die man uit te drywe. Lukas teken dit op in Handelinge 19 vers 13 tot 20. Ek lees vers 15 tot vers 18. Maar die bose gees het geantwoord en gesê: Jesus ken ek en van Paulus weet ek, maar julle, wie's julle? Toe spring die man in wie die bose gees was op hulle en oormeester en oorweldig hulle, sodat hulle naak en bewond uit daardie huis gevlug het. En dit het bekend geword aan al die Jode en Grieke wat in Efese woon. En vrees het op almal geval. En die naam van die Here Jesus is groot gemaak. En baie van die wat gelowig geword het, het belydenis kom doen en hulle dade bekend gemaak. As gevolg hiervan het daar iets wonderliks gebeur. Want van hierdie gelowiges wat gelowig geword het, was nog steeds doenig met afgodediens en towerkuns. En hulle bring toe al hulle okkulte towerboeke en hulle het dit verbrand. Die waarde word bereken as 50.000 silverstukke, wat meer as 90 miljoen rand in vandag se waarde is. Toch het die invloed van die Heilige Gees so tot hulle harte gespreek, dat hulle met blydskap daardie verlies gelei het, vir die evangelie van Jesus. Wat is daar vandag in jou lewe wat nie pas by 'n kind van Jesus nie? Hy roep jou vandag, breek met die bose wêreld en vind rus in hom. Kom ons bid. Dankie Heer Jesus vir die opoffering wat U vir my gemaak het om my te red van die sonde en die dood. Ek neem U weer opnuut aan as my verlosser en saligmaker en breek met dit wat skeiding tussen my en U maak.
Dankie Vader vir die verlossing in Jesus. Ek bid dit in Jesus se naam.